Janus Huber, besturende direkteur by JVS Advisory and Accounting, kuur vanoggend by ons om oor die aanpassings tot die belastingwetgewing te gesels. Goeiemôre en hartlik welkom, Janus. Môre Els, baie dankie. Wat behels die belastingadministrasiewet presies? want die belastingadministrasiewet is is eintlik 'n baie omvattende wet wat saam met die ander belastingwette gelees moet word. Ehm mm um, en waar jou inkomstebelastingwet vir jou en jou BTW wet vir jou sê hoeveel en wanneer belasting om te betaal, uh, gaan die administrasiewet meer deel met die praktiese sy si van belasting. So dit sê vir jou presies wanneer jou opgawes ingedien moet word, as jy dit nie betyds indien nie watse boetes kan geë word wat uh, SARS of watse kanale jy kan volg om dispute met SARS te opper en ook watse magte hulle het om jou te vervolg mm -hmm. um, indien jy dit nie doen nie. En wat presies het nou verander onder die gewysigde wet en wat is die nuwe vereistes waaraan belaste betalers moet voldoen? Met ander woorde, wanneer oortree ek dit presies? Ja, ek dink ehm um, hierdie wet het nou hy's geprologeer die 20ste Januarie en het onmiddellik in werking getree ehm um, en dit was nogal halfe verrassing geweest vir ons almal in die industrie. Uh dis iets wat ons half ongemerk gehad het tot dit hy gepromulgeer is. En uh wat die wet uh onder die onder die ou wet ehm um, het die uh het die wet in artikel 2 3 4 van daai wet spesifiek gedeel met strafregtelike misdrywe en uh, wat SARS kan doen indien jy die wet oortree. En onder die ou wet was dit moes daar opset gewees het of kwadwillige optrede van jou kant af. Mm -hmm. So hulle kon jou net vervolg as daar werklik iets opsetlik van jou kant af was of anders het dit eers gesien as 'n misdryf. Onder die nuwe wet wat nou gepromogeer is, het hulle nalatigheid bygevoeg. So as jy nou net nalatig is, jy hoef nie eers dit opsetlik te doen nie. As jy net vergeet, was jy nalatig en dan word dit nog steeds gesien as 'n misdryf en SARS kan teen jou optree. Sure. En hulle noem dan nou 11 gevalle spesifiek waar hulle dit kan sien as nalatigheid en waar hulle jou kan vervolg. Mm -hmm. Nou ek ek wil snaaks wees nie, maar dink jy mense is weer eens dat baie keer ons vat nou die drank, dink jy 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 kan nou nie drink as hulle die die drank verbân omdat seker ons nie kan drink nie. Jy verstaan, maar die ouens maak droog of hulle bestuur dronk of wat ook al en waar jy dit sien en menig nooit gedoen het nie. Is dit nie dat jy ook eintlik gepenaliseer word <coughs> vir ouens wat die laaste 20 jaar al die kansse gebruik het? om weer reg te kom nie. Nou nou verstaan jy wat ek bedoel as as wat al die triek gesedraai het en ja. nou ewet skielik nou as jy bietjie nalatigs nou raak hulle so streng dat jy weer nog al dit reg gedoen het is ook eintlik nog bietjie nou moet jy ekstra versigtig wees. Ja, ek ek ek, ek dink dit is ongelukkig so en dis maar iets wat in die samelewing soos jy sê dis met die drankie geval en is met, met met baie in baie areas die geval waar jy betaal vir die sondes van ander. Ehm um, maar ek dink as jy die ou is wat dit nog altyd reg doen en so dan hoef jy nie bang te wees nie. Ja. Ehm um, en en ek dink nie hierdie is 'n bang mag, bang maak tegniek van SARS nie. Hierdie is 'n is 'n werklike ding. Mm. Maar as jy dit reg doen, dink ek jy hoef bang te wees nie. Dit dit is die kansvangers in die ouens wat in die verlede die sonde gepleeg het mm. wat nou vasgevang gaan word. Mm. Mm. Nou wat kan met my as belastingbetaler gebeur indien ek nie aan hierdie vereistes van die wet voldoen nie? Ehm um, Kyk, jy kan jy kan 'n boete opgelê word hmm. of jy kan tot met 2 uur tronkstraf kry. So dit is wat dit so ernstig maak. Ehm okay. um, jy weet die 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 boetes en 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 die die tronkstraf was nog altyd daar al onder die ou wet ook. Hmm. Maar nou as jy net nalatig en dan kan jy nie tronk gaan sit daarvoor. So ehm um, ek en en ek dink die die groot ding daar vir my is al kry jy net 'n boete en jy word nie tronkstraf opgelê nie. Het jy nog steeds 'n kriminele rekord? En as jy 'n kriminele rekord het, weet jouself, dit het verreikende gevolge vir jou. Dit kan jou weerhou om a, om 'n werk te kry, jy kan na sekere lande nie reis nie. Dit kan jou weerhou om 'n direkteur van 'n maatskappy te wees. So, jy weet, dit het verreikende gevolge vir jou. Uh, hoe beïnvloed dit besighede? Ja, hierdie wet is van toepassing op almal, private individue, enige regsentiteit, beslote korporasies, maatskappye, trust, enige iemand wat geag word om 'n belastingbetaler in Suid-Afrika te wees, moet voldoen aan hierdie wet. En 'n uh, maatskappy moet 'n uh, verteenwoordiger uh, belastingbetaler aanstel om namens hulle op te tree. En en jy is dan verantwoordelik vir daai maatskappy se belasting en jy moet persoonlik borg staan vir daai belasting. So SARS sal na daai direkteur of daai verteenwoordigende belastingbetaler gaan as daar foute is met die maatskappy se belasting. Sure. Dink jy dit, dit het ook gebeur uh, spesifiek met COVID met aksies belasting het ons sien maar geweldig baie verloor het of of net oor die ekonomie dat dit sou streng raak, jy's ekelik want hulle het nou elke sent nodig. Definitief, ek dink dit is 'n dis 'n groot dryfkrag agter hulle nou. Die staatskas was in 'n probleem voor Covid met ons gekom het. Hulle hmm. het al klaar 'n begrotingsprobleem gehad. Toe kom Covid, hulle moet 'n klomp verligtingspakkette uitrol. Hulle vorder eweslik minder belasting vir al daai aksies belasting en goed wat hulle verloor het. En nou het hulle groot probleem, die staatskas kort geld en al wat hulle kan doen is, is om na die belastingbetaler te kyk en seker te maak dat hulle alle belastings vorder wat gevorder moet word. En dit is nou juis hier waar die administrasiewet uh jy weet van toepassing is. Sy uitsluitlik of sy hoofdoel sou ek sê, is om die invordering van belasting te bevorder. Hmm. En dis spesifiek hoe kom hulle hierdie goed nou begin afdoen. Hmm. En wat moet belastingbetalers hieraan doen of wat is daar iets wat 'n mens kan doen? Weet jy weet ja, ek ek dink daar is iets, uh, jy weet as ek net so 'n bietjie terug kan kom na daai daai nalatigheidsgoed, jy weet dit dit kan klein goedjies wees soos as jy as jou besonderhede verander en jy stel nie vir vir SARS in kennis nie, dan word dit nou gesien as nalatig en dis 'n misdryf. As jy jou belastingopgawes laat indien ehm um, of glad nie indien nie, as jy optree as 'n belastingpraktisien uh maar jy's nie geregistreer nie. As hulle jou enige inligting aanvra of jy weerhou enige feite van hulle uh dan ie dan kan jy in moeilikheid kom. So dit is van klein tot tot groter goedjies. So ek dink die heel belangrikste punt daarvan is jy moet ehm um, as jy 'n belastingbetaler in Suid-Afrika is, so moet jy seker maak jy weet wat die wette van jou vereis. Nou, ek gaan nie vir 'n oomblik daar nie rede vir ja. want ek wil nie ons met daai lys stil staan van daai 11 dinge want dit klink vir my of dit amper half meer met die administratiewe deel van hierdie tipe goed te doen net. So ons gaan ons gaan hier aangaan baie hierdane is 'n baie belangrike punt wat dit maak. Janus Uber bestuurende direkteur by JWS Advisory and Accounting kers steeds in die ateljee om oor die aanpassings tot die belastingwetgewing te gesels en Janus ons het nou vroeër verwys na dit wat ehm um, <laughs> ekskuus dit was dit was Jorny gewees wat voor 'n kamera verbygeloop het. Ons het vroeër verwys. Dit probeer ook. Probeer ook. Adama Hendrikner nou is skuld gekry, <laughs> maar hy sit pragtig net hier op sy plek. Ehm um, ja, ons het nou vroeër verwys na dit wat belastingbetalers kan of moet doen, maar daar is 'n lys van 11 foute. Ehm um, en ek wil hê ons moet vir 'n oomblik daarby stil staan, net dat ons 'n bietjie meer agtergrond het rakende wat 'n mens dan nou verkeer kan doen. Ja, nee ek dink, ehm um, soos ek gesê het, uh, dit gaan oor om nalatig te wees en dan noem hulle daai 11 gevalle. Nou, dit is klein administratiewe goedjies tot tot groter pligte wat waar daar geld betrokke is. Goed. So die eerste een wat hulle lys is ehm um, as jou besonderhede verander het, ehm um, moet jy vir SARS in kennis stel daarvan. En en dit begin by jou registrasie as belastingbetaler. So sodra jy begin geld verdien, moet jy registreer as 'n belastingbetaler. So dis jou eerste plig wat jy het. Dan as jy 'n maatskappy het, moet jy seker maak jy stel 'n verteenwoordiger, die belaster betal aan vir jou maatskappy. Uh sodat SARS weet wie wie die verantwoordelike persoon is. Um as jy belasting as belastingpraktisyn optree, moet jy geregistreer wees as een van die vereistes en dan uh die 41 sê hulle jy moet seker maak jy dien jou opgawes, jou belastingopgawes in en ook betyds in. Mm -hmm. En dan moet jy uh jou stawende dokumente hou vir solank die wet dit voorskryf. En dit is gewoonlik maar 'n maatstaf is maar 5 jaar vanaf dat jy jou opgawe ingedien het, moet jy jou stawende dokumente hou. So SARS kan vir enige tyd vir 5 jaar periode kan hulle teruggaan en vir jou stawende dokumente vra. As jy nie die stawende dokumente het nie, is jy skuldig aan 'n misdryf. Ehm mm uh, dan moet jy ook op hulle versoek enige inligting aan hulle openbaar. Ehm um, Als je je roept voor een vergadering uh, of een uh, getuige komt om meer inlichting bij je te krijgen, moet je het dan voorzien. In zekere mm -hmm. um, gevallen kan het ook voor je om als een derde partij op te treden. Zo so kan het bijvoorbeeld voor de werkgever om namens hulle geld af te trekken en aan haar oor te betalen. Zo so is dan ook een plek wat op je bezigheid is. Um, als je versuimt om dit te doen, is, is dit um, wat het een misdrijf. Wat heb ik uitgelaten? Oor dan het jy ook baie kere 'n uh, terughoudings uh, plig of 'n aftrekkingsplig byvoorbeeld by jou lopende belasting by jou werknemers. Jy moet dit aftrek van hulle salaris en dan oorbetaal aan SARS. So as die as die werkgewer nie belasting aftrek nie, is hy skuldig aan 'n misdrijf so en ek dink dit vat omtrent die die mense daar daar soveel partye as mens luister na wat jy sien ek dink dit gee mens amper meer redes vir vir kommer vir, vir alles mense moet wendig weet wat al die wette behels nie daar's baie partye betrokke want ek hoor 'n werkgewer wat verantwoordelik kan wees soms om sekere belasting af te trek jy verwys na 'n um, belastingspraktysee as jy dalk optree of jou jou belasting word deur iemand beheerdig wie word op die ou en sou daar 'n uh, kom 'n sinema misdryf gepleeg word wie is aanspreeklik is dit ek as belastingbetaler of is dit die persoon wat die belasting moes afgetrek het of die persoon wat my belasting moes indien wie word aanspreeklik gehou ja ongelukkig ek dink dit sou lekker wees om om te sê die belastingpraktisyën is nou verantwoordelik as hy jou as as jy jou goed aan hom toevertrou het Ehm um, maar realisties word die wet nie so nie. Jy as belastingbetaler bly verantwoordelik. So al kry jy iemand anders om jou belasting vir jou in te dien en hulle dien dit dalk laat in of glad nie of verkeerd in, gaan SARS steeds na jou toe kom en jy bly verantwoordelik vir daai belasting. So hulle gaan jou steeds ehm um, aanspreek onder hierdie wet. Ehm um, jy mag dalk dan nou weer 'n eis hê of 'n ja, eintlik maar 'n 'n eis teen jou belastingpraktisy en omdat hy verkeerd opgetree het jy kan dalk uh, geskraap word van SARS Rollaf as belasting praktisyns maar op die ou end gaan SARS na jou kyk vir jou belasting. Hierdie hmm. vraag, etwel, het al vorige keer toe kon ons hom nie antwoord nie. Ehm um, wat gevra het vir people over 65 years still have to complete the tax returns. Maar dit sê daar op die die webwerf het 'n seksie wat sê dat jy as jy ouer as 65 hoever dit jy te doen nie. Ek weet nie. Ja, nee, ek dink nie dit gaan oor jou eie ag oor, oor die ouderdompersoon nie. Jy moet steeds ehm um, solank as wat jy inkomste verdien, moet jy steeds 'n belastingopgawe opgawe indien. Daar is wel sekere kriteria. So as jy bo 65 jaar oud is en jou inkomste ehm um, is onder 350 000 per jaar en jy het net een inkomste stroom, dan hoef jy nie 'n belastingopgawe in te dien nie. Jy moet steeds egter belasting betaal. So as jy daai geld, as jy nie meer aktief werk byvoorbeeld nie en jy het geld op 'n belegging waar jy daai inkomste vandaan kry, is dit jou plig om dan daai belasting oor te betaal in SARS. So jy't steeds se plig al is jy by die ouderdom van 65. En, en, en iemand sê dan waar trek ons nou met wat jy jare moet verdien om te betaal? Wat is daai bedrag nou? Ja, hy trek op net so oor die R383000, so die eerste R383000 van inkomste is vrygestel jy ver geen belasting daarop te betaal nie ehm um, en dan om 'n fisiese belastingopgawe in te dien soos ek gesê het moet jy meer as R350000 'n jaar verdien dan hoef jy eers 'n opgawe in in te dien mm. of as jy van meer as een plek of jy inkomste verdien. A Janus, a waak en hoe kan ons luisteraars en kykers jou in die hande kry indien hulle jou dalk wil raadpleeg? Ja, ek ek dink dit is 'n dis 'n belangrike punt dat ehm um, omdat omdat jy 'n plig het om nie na laatig te wees nie, ja. moet jy seker maak jy weet wat die wette van jou vereis en as jy nie seker is nie, gaan na SARS toe. Hulle het 'n help-inbel sentrum, hulle het takke wat jy kan gaan besoek of praat dan met iemand soos ons wat 'n belastingpraktisyën is. So hulle kan ons webtuiste toe gaan, uh, www.jbsadvisory.co.za. Ehm um, en dan kan hulle da, daar net vir ons 'n navraag stuur en ons sal hulle antwoord. Hm. Hier so, vindig, en, ek, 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 is net vinnig een, ek dis twee mense het dit gevra. Wat sê hulle dat hulle te, hulle het hulle werk en dan doen hulle ander goed vir ekstra inkomste en moet hulle daar belasting betaal en dit is feit dit is soos ek wat wat seremonie meester is of 'n uh, praatjie gaan hou jy weet ek betaal as wat daai geld wat in my rekening het is 'n inkomste al is hierdie my werk ja, ja. hulle gaan definitief daarop moet uh, moet belasting betaal uh in 95% van gevalle is enige inkomste wat jy kry belasbaar gewoonlik um, as dit reeds belas is sal dit nie belasbaar wees nie hmm. maar 99% van gevalle moet jy belasting betaal op hy en jy sal dan moet registreer ehm um, as 'n voorlopige belasting betaaler. Soual het jy 'n werkgewer wat jou LBS aftrek, gaan jy twee keer 'n jaar, einde Augustus en einde Februarie 'n aanvullende betaling moet maak en ekstra vir SARS oorbetaal op daai ekstra inkomste. Baie dankie. Janus Huber van JBS Advisory and Accounting. Baie dankie. Baie dankie.